Dis vir ons wonderlik om die geleentheid te kry om een keer per jaar pasiënte wat regtig katarakoperasies nodig het, wat nie meer kan sien nie, te help en te opereer. En wat gebeur op Worldsite is die ooginstituut gee die teaters en van ons dokters gee ons tyd en ons vaardigheid en dan het ons 'n paar borge wat ook betrokke is wat vir ons lense borg en dan kan ons vir die pasiënte gratis operasies bied. Ek is baie bly om hier te wees en baie opgewonde om te sien hoe my oog lees. Hulle is flink op vandag. Ons van die mediese beroepsnetwerke wil so dankie sê dat ons kon deelgevorm het van hierdie ongelooflike dag en ons wil vir elke verpleegster, dokter en administratiewe personeel dankie sê. Dankie vir julle onbaatsigtige diens en bystand met die pasiënte en die verandering wat julle in 120 mense se lewens gemaak het. Dis ongelooflik en ons is ontsettend dankbaar om deel van dit te kon wees. Ons kan hom. Dankie, man.